Okay, ons gaan julle 'n bietjie wys hoe om te parkeer. Hierso is die gemeenskap. Soos julle kan sien hierso voor, julle kan daarso sien, daarso is omtrent net bikes soos e-bikes, karre. Hierso is mense wat goed aflewer en als. So hierdie kar is baie lank, soos 5.2 iets meter. En jy kan nou net imagine as jy nou hierso moet parkeer en goed, gaan dit redelik moeilik wees. Maar die kar het darm so self-parking, soos automated parking. So as jy soos nou nader kom, hier is 'n paar parkerings wat ons hierso kan sien. So dan kan jy net die knoppie druk. Gaan hy jou nou hierso wys jou parkerings. Hier is een, ek dink hierdie ene langs die Tesla gaan alright wees. Kan ons bietjie wys. In front also too. So hy gaan jou hierso wys hierso. Ons sal hom klik en dan druk jy net daarso, ons gaan hom select en dan los ons net die kar om te gaan. Hy het die e-bike ou gesien, so as hy die e-bike ou sien of 'n kind sien of iets, dan sal hy so stop en dan moet jy hom net weer start om te gaan. So jy kan sien hy teken vir hom 'n map soos hoe hy dit gaan doen. Jy kan sien dit is soos baie knou hierso. Ek bedoel, daarso is die e-bike, hierso is soos e-bikes oral en goed. So ja, dit is nou nogals kwaai. Pedestrians passing through. Parking resumed. Continue. Pedestrians passing through. Parking resumed. Klomp mense. Please pay That's attention late. to the flashing. Please pay attention to the flashing. So julle kan sien dit is nogals redelik baie knou. Hier is nou nog 'n ou met 'n e-bike hierso. So dit is regtig soos 'n malle huis. Maar jy kan sien hy sit hom soos presies in die middel van die parkering Flashing. en daar's hy in. So maklik.